Goeiemôre. So in die begin van die winter wou ek graag ertjies plant. Maar ek het nie ertjie pitte gehad of saad gehad nie en ek moes toe kry en ek het een of twee plekke toevallig gekom en daar was nie en die tyd het verby gegaan en hier in die middel van die winter toe het eintlik al te laat is dat ek ertjies geplant en toe ek hulle plant, het ek hulle skaars geplant of was dit so 'n week of wat erge koue gehad, kwaai ryp gehad. En ek het eintlik maar moed opgegee. Na so maand of twee hier by September, begin September, was my ertjie plantjies maar so klein en ek het gedink, dit gaan nie werk nie. Ek moet hulle eintlik maar uittrek. Maar toe het ek besig geraak en nie tyd gehad om in die tuin te kom nie. En ek het die ertjies gelos en toe ek vandag in Jakobus leer oor geduld en wat Jakobus oor geduld sê, het ek gedink ek wil tog graag net deel hoe my ertjies nou lyk nadat ek hulle eintlik gelos het. En maar geduldig gewees het, in spite daarvan dat hulle nie gegroei het soos ek hulle aanvanklik wou gehad het nie. So hier is my ertjies nou. En julle kan sien, hulle het nou spoed gevang, hulle het mooi pele, die kinders eet hulle net vinniger op as wat ek hulle kan oes, maar hulle het mooi gegroei en hulle lyk goed en hulle dra pele. Nou hoekom wil hy sê vandag vir jou dit? Ek wil graag 'n stukkie Jakobus 5 uitlees vanaf vers 7 wat gaan oor volharding. Wag dan geduldig broers totdat die Here kom. Let op hoe die boer wag vir die kosbare oes wat die land oplewer. Hy wag geduldig daarvoor totdat die vroeë en die laat reens voordat dit die vroeë en die laat reens gekry het. Julle moet ook geduldig wag en moed hou want dit is nie meer lank nie, dan kom die Here. So Jakobus, die gemeenskap of vir Jakobus gepreek het en mee gewerk het of geskryf het, was 'n groep mense wat verwag het dat Jesus enige tyd kan kom, dat die wederkoms enige dag kan gebeur. En Jakobus leer vir hulle dat geduld een van die goed is wat ons as gelowiges behoort te koester en te oefen en wat deel van ons lewe moet wees. En dan gebruik hier die mooie beeld van die boer wat die saad plant en wag vir die reën en geduldig moet wees. Hy kan dit nie laat vinniger groei nie. En dit my nogal laat dink aan my ertjie plant wat ek eintlik mee frustreerd was want ek het gevoel hy moet nou vinniger groei en met die koue het hy maar net lank gevat en nou is hy vol pele en ek kan hom geniet. Nou die interessante ding wat ek die afgelope tyd van geduld agterkom en miskien het jy dit al beleef. Soms gebeur daar iets en jy wil dadelik reageer. En dan gebeur daar goed. Jy sê dalk jy wil eers met iemand praat of jy wag 'n bietjie of jy's te besig om dadelik te reageer. En dan gebeur daar baie kere goed en as jy die einde van die dag kom en jy wil weer reageer dan besef jy ek moet anders reageer of ek hoef nie eers te reageer nie. En dit gebeur so baie dat ons haastig is om te reageer. En nie nodig het om dadelik nou te sê of dadelik te reageer op iets wat ons kwaad maak of ontstel of enigiets nie. En dat ons later besef, wauw, ek is bly ek het dit nie gedoen nie, want dit sou moeilikheid gemaak het. En die teenoorstel is ook waar. Dat partykeer gebeur het dat daar iets is en jy reageer baie vinnig. En as jy aan die einde van die dag of die week of die maand terugdink, dan besef jy, ek moes eintlik net stil gebly het, ek moes net geduldig gewees het, ek moes net nog 'n week gewag het, ek het te gou reageer. En dit kan nogal partykeer 'n groot verskil in verhoudings en selfs finansiële goed maak. So dan nou maar weer vandag. Wat is daar waaroor jy nou ongeduldig is vandag? En waar jy voel jy wil nou doen? Is dit regtig nodig? Of is dit dalk sinvol om bietjie te wag en geduldig te wees? Vroeg gemeente in Jakobus moes weer leer om te wag, geduldig te wees, ook vir die koms van die Here. En ek dink geduld is een van die waardes wat ons as gelowiges kan koester. In my ervaring is dat geduld en om bietjie langer te wag baie keer meer vrugte afwerp as wat ek vinnig reageer of te gou op my perkie is. Mag jy in hierdie week rustig en kalm en geduldig wees en mag jy wag op die Here en sy antwoord en sy leiding. Kom ons bid saam. Here help ons om geduldig te wees en help ons om te wag vir U. En Here ons weet dat U die beste weet en dat ons dikwels klei trap of in die moeilikheid kom wanneer moeilike dinge oor ons pad kom.
Help ons om op die rechte tyd die rechte ding te doen. Spirit in U naam alleen. Amen. Baie dankie. Geniet die dag.